Amen, amen, amen. My begroetnis is in die wonderlike naam van ons Here Jesus Christus. Wat 'n wonderlike voorreg dit is om U te kan bedien met die onfeilbare woord van ons Here Jesus Christus. Ek wil U graag net kortliks bedien in die eerste boek van Korintiërs 1, ons begin by vers 18. Christus, die krag en die wysheid van God. Die boodskap van die kruis van Christus is wel ons en vir die wat verlore gaan, maar vir ons wat gered is, is dit krag tot redding. Dit is die krag van die Here. Daar staan tog geskrywe: die wysheid van die wyses, of die wysheid van hierdie wêreld, sal hy vernietig, en die geleerdheid van die geleerdes sal hy tot niet maak. Waar is die wysgeer van hierdie wêreld nou? Waar is die skrifgeleerdes? Waar is die slim woordvoerder? Het God nie die wysheid van die wêreld tot onsin gemaak nie? Dit was die bedoeling van God in sy wysheid dat die wêreld nie deur geleerdheid tot kennis van God sou kom nie. Daarom het God in sy goedheid besluit om deur die prediking wat vir die wêreld onsin is, nie te red wat glo. So wat 'n wonderlike die woord wat ek graag wil gebruik, voorreg. Maar dit is 'n voorreg. Dit is iets wat ontbreek by die oudtydse volks, ewen by ons voorvaders. Prys die naam van die Here. Hierdie evangelie wat ons geontvang het. Nou ek wil net vinnig 'n demonstrasie doen, net u verduidelik. Nou daar is die wysheid en kennis wat ons ken van hierdie wêreld, waar ons Bybelskool gaan, waar ons skool loop en ons kry onderrig, ons kry lesse, en dan word ons getoets op dit. En wanneer ons die werk ken wat ons opgetoets is, dan kry ons 'n sertifikaat. Nou dit verklaar dat ons 'n sekere standaard beklee. Maar die wysheid en die kennis en die insig wat die Here van praat, dit is so totally different. En luister net mooi, ek wil nie jy moet die verkeerde indruk kry nie. Jy verstaan, waar ons geleerde mense altyd aanstoot neem wanneer die Here die wat ons van weet wat nie geskool is nie, red, en hulle kom in die huis van die Here en hulle word geskool deur die Heilige Gees. Die mense, hulle het nie Bybelskool toe gegaan nie. Hulle word geskool deur die Heilige Gees. En ek sê vir jou, die geleerdheid wat hulle ontvang deur die Heilige Gees, laat die geleerdheid wat ons wat Bybelskool gegaan het, prys die naam van die Here, dit laat ons aanstoot neem. Want ons gaan vir hulle sê, hey, kyk, jy het die skool geloop nie. Maar ek wil vir julle sê, die geleerdheid wat daardie persoon ontvang van die Heilige Gees, dit is juist daai geleerdheid wat ons soos poppe of soos ons laat voel laat lyk. Want die Here wil hê dat ons moet staat maak op die Heilige Gees. So ek wil u bemoedig, kom na die Here toe en sê, Here, ek wil geleer wees deur die Heilige Gees. En ek glo die Here gaan u wonderlik, baie wonderlik seën in Jesus naam. Amen.